Welkom terug by die Groot Ontbyt se kombuis met Chef Megan Smith. Sy's besig om 'n stuk deeg te boelie. Goeiemôre, chef. Goeiemôre. Hoe gaan dit? Goed self? Lekker, dis Vrydag, dis Vrydag. Hoor hierso, deeg, hier's 'n reuk van lekker knoffelerigheid in die lug. Jy het my. Wat maak jy vandag? Ons maak 'n feta roosmaryn broodjie. Feta roosmaryn broodjie. Ja. Alright. Okay. Waar begin ons? Okay, so 500 gram meel, een pakkie kitsgis of yeast, soos die mense dit sou ken. En dan sit jy omtrent so 400 ml water by. Jy meng hom lekker tot en met hy so deegie is. 500 1 400, ja. Yes. Dan meng jy hom laat hy so lekker deegie is. Jy los hom laat hy rys vir so 20 minute en dan het ek 'n deegie. Dan kom ons wys. Gou-gou. Okay. Hou aan om hom te boelie. Nee, ons is nou klaar geboelie. Ja, jy is So klaar. nou gaan ek 'n koekroller vat en ek gaan hom uitrol in 'n blok. Skuif net daai aan. So ek wil hê hy moet lekker plat wees. Want sien jy daar hoe lekker plat is my broodjie daar? Die eindproduk lyk so snye brood amper, Dit nee. doen. Is jou assistent reg vandag? My Kan ek assistent hoed is op. Okay, so ek gaan vir jou sê daar is gesmelte botter. Ek weet om nou te doen. So weet jy om dit te doen. Ek weet wat kom, ja. So jy gaan nou die gesmelte botter bo-op hierdie deeg smeer. Okay, maar hier is hierdie net gesmelte botter en hier is ander goed ook in. So 'n bietjie roosmaryn by en so aan. So terwyl jy gou-gou vir ons hierdie smeer, kan ek solank verduidelik wat in hierdie bak aangaan. So ek het feta kaas gevat en knoffel en roosmaryn. Fyn gesny, opgekap en bymekaar gesit. Jy kan nou natuurlik die resep verander, maak soos jy smaak. Dit wat jy in die yskas het, kan jy nou bysit. Feta, knoffel, roosmaryn. Roosmaryn. Is daar sout of iets in? Jy kan sout binne in die deeg sit as jy wil, maar feta kaas het jy weet Is redelik souterig Is baie alreeds. souterig want Ja. hy lê in souterige water soos daai brine. Daai brine, ja. Brine nee. water. So Nie bruin water, nie brine water. Brine. Ja. Ek So het, ek nou, het nie mildelik nie, ek spaar. dis okay. Okay. So nou gaan ek dit opsit. So. Maar wat gaan jy nou 'n rol maak? Nee. Want dit lyk nou as jy mik om die besigheid op te rol. Nee. Nee, ek Okay. gaan nou vir jou wys. So nou gaan ek al die feta kaas opsit. Ja. So. Ideaal sou wees as jy dit nou in 'n blok wou uitrol of maak soos jy smaak, maar party mense is 'n blok lyk soos 'n sirkel of 'n sirkel lyk soos 'n blok. Ons gaan nie Gaan vandag nie oordeel nie. Vandag oordeel ons glad nie. Nee. So ek het 'n pan wat ek nou of gesmeer het met olie of ek het met daai gespuit gespuit het met daai lekker Wat dink jy blikkie van 'n goetertjies. waspapier? Gaan waspapier Jy hier? kan waspapier ook gebruik as jy wil. Okay. Net dit wat jy het. So gaan ek nou 'n mes vat en ek gaan nou bietjie ek gaan hom nou meet en dan gaan ek hom in blokke sny. Net so plus minus so. Okay. O, die blokke moet so breed wees soos die Ja, pan. Dis soos die hoekom jy pan. die pan daar vas. Okay, Ja. goed ja, want hulle gaan in die pan lê. Sien Okay. ek hoe breed is hy? Ja. Dan gaan ek hom in blokke so sny. Net so. Hy word amper soos 'n focaccia broodjie, maar jy weet dis mos nou lang naweek en almal het nou kuiergaste oorgenooi wat jy nou nie ken nie. So jy moet nou iets fancy maak. So hierdie is vinnig en fancy. So wat ons nou gaan doen is, ek gaan die deeg vat, ek gaan hom een kant sit. Nou gaan ek dit bo op mekaar pak. So. Wat? Krap 'n bietjie vet daar af. Jy kan. So kyk nou, hoe pak ek dit bo op mekaar. O, so nou bou jy 'n toring. Nou bou ons 'n toring. Ons het die pan nie nou nodig nie. Nou ja. Nee, ons het een nodig. Later het maar nee. Bring hy pan, bring hy pan. Goed. So nou pak ek dit bo op mekaar. Sien jy so? So eventueel sit ek nou met 'n toring. Nou wat ek gaan doen is jy gaan die toring horisontaal draai en ek gaan hom binne insit. Dan gaan ek hom los dat hy weer rys, so bietjie voordat ek hom in die oond sit. Dan gaan ek hom bak teen 180 grade vir 25 minute tot en met gaar brosbruin. Nou, kom ons wys ons kykers hoe lyk dit as ek hom uithaal. Dis hoe hy lyk as ek hom uithaal. En nou, jy het gevra hoe sny ons hierdie gedeelte? Ja, hoe val jy hom aan? So, jy gaan nou, want dit is kuiergaste, so jy kan hierdie as 'n voorgereg bedien of jy kan dit bedien tydens as mense nou daar is. Of as jy nou klaar gebraai het. Ja. So nou vat jy hom en jy breek hom Nee. in stukke oop. En dit is hoe jou broodjie lyk. O, mens. O, So, jy's met my. ek is by jou. Baie maklik. Stek hom binne-in, bak hom. As jy nou wil oulik wees, kan jy nou die oorblywende botter vat. Jy braai jy as hy nou Voor jy hom in die oond sit. voor as jy hom insit, as ook as jy hom uithaal. Maar kom ons beperk dit nie tot 'n oond nie. Braai. Braai. Hoe? Jy kan hom In die kole. bak. In die kole. Lekker paar kole ompak. My mens. Dis 'n blink plan. Ja, Ek gaan dit try. Ek gaan dit vandag probeer. Baie maklik. Vars, flatervry. Ja, oh, dit ruik so na knoffel, ek smal oor. Ek is maar 'n ding hou vir knoffel. Baie dankie, Chef Megan. Dit is my plesier. 'n Maklike idee vir 'n bykos of 'n beginnertjie of 'n ding wat jy dalk so deur jou asyn besigheidjie En goedkoop. En goedkoop. Goedkoop. Lekker, baie dankie vir jou moeite. Dis my Hierdie reuk plesier. van brood in hierdie plek is besig om my mal te maak. Ons moet na advertensiebreek toe gaan, anders gaan ek iets breek hier. As ons terugkom na advertensiebreek, dan is dit tyd vir jou nuus om 7.